hou vinnig terug aan na die geloofsbelijdenis. U sal sien en ek het noudag die vraag gekry waarom het ek in aanhalingstekens graf gesit? U kan sien daar by bord. Nou ehm um, baie kerke bely dat die Here ter helle neergedaal het, aanrekend dat hy in die hel was vir 'n tyd lank. Uh as ons die Bybel gaan lees, beteken hierdie uh onderste dele van die aarde eenvoudig die graf. Want die Here Jesus sê vir die rower aan die kruis, vandag sal ek saam met jou waar wees in die hel? In die paradys. So hierdie is maar net en as u die vroegste geloofsbelijdenis gaan kyk, was daar geen gedagte dat die Here in die hel was nie. Hy het die smarte van die hel verdra. Dit weet ons. Maar die Bybel sê hy is eenvoudig in die graf weggelê en die Bybel sê dat hy in die paradys was. Ons weet hy het in sy liggaamlike vorm gesterwe as mens. God kan nooit sterwe nie. En uh, ons wil net vir ewe verduidelik en gee dat u nou net nie wonder heeltyd waaroor dit gaan nie. Ek het dit ook so verduidelik aan die persoon wat my gevra het. 'n nou vriend ek vra hom die woord van die Here vanmôre saam met my oop te maak. My bestelling 147. Nou soos jy weet, hou ek van reekse boodskappe. Ehm um, nou ons het nou al die apostels deurgewerk, die boek Filippense, die boek Prediker, verskillende boeke. Ons is tans besig by die bidure met die disipelskap, die aandienste met die ehm um, bergpredikasie en ons het laasweek begin met 'n reeksie boodskappe oor die attributes van God of oor die studie van wie God is. Vir u gesê, die woordjie attribuut is die eienskap of eienskappe wat by iemand behoort. 'n Uitstaande kenmerk van 'n persoon. En um, ons het vir u gesê dat as ons kyk na God se attributes is, is daar baie. Ons het gekyk, daar is heiligheid, liefde, genade, alomteenwoordigheid, geregtigheid, almagtigheid, ewigheid, soewereiniteit, lankmoedigheid en verskillende attributes van God en en ons het vir u gesê dat Hierdie attribute sien ons in die Bybel raak uh, in die mate wat God homself aan ons openbaar het dat ons hom beter kan verstaan. Nou ek het vir u verlede week gesê dat um, as ons hierdie attributes van God bestudeer, moet ons altyd Gesang 245 vers 11 in gedagte hou. En daar die pragtige woorde sê ewig onbegryplike wese Vader seën en Heilige Gees, luister vir my een ek sal op aarde en tot in ewigheid nooit God in sy diepste wese kan verstaan en verklaar nie. Ek gee nie om wat die predikant se naam is nie. Ek gee nie om wat sy studie sy afgehandel het nie. Ek gee nie om wat sy titels is en sy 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 grade wat hy het voor, agter en onder en bo sy naam nie. God is ewig en enig in wese. En daarom sal dit vir ons wees soos die apostel Paulus gesê het in Filippense 3:10 sodat ek hom kan ken. Met ander woorde, 'n deurgangse soeke na wie God is en sy woord bestudeer want luister, God openbaar homself deur sy woord aan ons. Ons het hierdie week bietjie daaroor gepraat. Die tyd van drome is verby. God praat deur sy woord met ons. U moet tog nie met 'n droom na my toe kom en vir my vra verklaar hom of die boek by Koen boeke gaan koop oor hoe om jou drome te verklaar nie. As jom het Maak jou braai vleis rooster met hom skoon, want is die enigste sinvolle gebruik van so 'n boek. U sien die mense is besig met soveel dinge en die kerke probeer die Here so aanvaarbaar maak want hulle glo die boek, die Bybelboek is uitgedateer. Is nie meer nodig om die woord van God te lees nie want so sê die meeste teoloë dat die Bybel is baie by gecompliseer. En ons gaan die God eintlik leer ken en en dan praat die Bybel nog teenootself ook. Pasop vir die Bybel en is 'n boek met soveel wreedheid in. Dis iemand wat die Bybel nie lees nie wat by hierdie ehm um, gevolgtrekkings uitkom. God se woord is so kosbaar dat ons van Genesis tot en met Openbaring God se liefde teenoor die mensdom wat in rebellie en sonde teenoor hom opgestaan het, raak sien en hoe die Here ook deur die verlossingsplan homself aan ons openbaar. Daarom as ons kyk na God se attributes, dan wil ek vir u sê ons gaan nooit die volheid daarvan verstaan nie. Maar dit is noodsaaklik om so ietsie daarvan te verstaan sodat ons God beter kan dien en hom met groter liefde kan aanbid om werklik te sien wie hy is. Nou as u wonder nou, hoekom sal ek die Here aanbid as ek hom nooit verstaan nie? Wil ek maar vir jou as 'n as jy 'n man is vra, hoekom moet jy jou vrou lief? Jy gaan haar nooit verstaan nie. En sy gaan jou nooit verstaan as man in jou volheid nie. Hoekom nie? Want ons is uniek en bo ons is die Skepper wat hierdie kosbare waarhede van homself openbaar sodat ons hom as die Skepper kan aanbid en as skepsel voor hom kan buig. Ek het vir u gesê ons noem die studie van God 'n teologie. En teologie is nie net die studie van God alleen nie, maar ook van al die Christelike beginsels waarvan God die senterpunt is. Vrië gesê teologie Of die studie van God moet ons altyd lei na doxologie. Met ander woorde, die aanbidding van God. Daar is baie teoloë vandag op universiteite wat God haat. Daar is baie teoloë wat nie eens glo daar is 'n God nie. Daar is baie teoloë wat sê die God van die Bybel is soos ander gode en hulle is die leenaars, nie God nie, nie die Bybel nie. Jy moet tog nie dink as iemand 'n titel voor sy naam skryf, hy sou besonder slim nie. Hy's miskien in een vakgebied geleerd. Maar nie noodwendig is slim daarin nie. Want hy het sekere kennis versamel. Luister, as kennis nie oorgesit word in wysheid nie, dan beteken dit vir jou net mooi niks nie. En daarom gaan ons vanmôre 'n bietjie kyk wanneer ons kom by die alwetendheid van God, waarom ons as skepselle hierdie God moet aanbid. Ons is nie sy gelyke nie. Jy kan hom nie roep en sê Here kom sit op hierdie stoel en verduidelik u self aan my nie. Luister. Ons is Hierdie erde kruike en die skat binne ons is die Here God wat deur sy gees in ons woon nadat die bloed ons gereinig het. So ons moenie te veel van onsself dink nie. Jy sien hierdie groot man staan by sy huis uit. En vanaand lees jy of vanaand hoor jy op die nuus hy stoot in 'n karongeluk of hy's geskiet met 'n kaping. Ons moet tog nie te groot in onsself raak nie. Ons as mense het nodig om voor die Skepper God te buig en vir hom te sê, Here, U alleen is aanbiddingswaardig. U is van ewigheid tot ewigheid. Ek is nietig, ek is geskape, ek is feilbaar, ek is niks werd as U nie deur U gees iets van my kom maak nie. Hierdie aanbidding van God en hierdie lofprysings wat ons dan ook teenoor hierdie God uiter is wanneer ons om deur die Bybel beter en beter leer ken. Ek het vir u gesê die gevaar vandag is as ons nie die wese of karakter van God ken nie, is die kans geweldig groot dat ons sal begin dwaal oor die God van die Bybel. Dit kan lei na aan die aanbidding van 'n vreemde God, 'n selfgemaakte God wat ons uitgedink het maar wat vreemd van die Bybel staan. Verlede week vir u die vraag gevra is dit moontlik Nou ek het vir u gesê dat die goue kalf binne die kerk van die Here Jesus teenwoordig is. Die goue kalf sit op ons universiteite. En dis presies wat gebeur het in die tyd van die volk Israel. Onthou u toe hulle uit Egipte land trek, Moses kry die gebooie op die berg, wat doen die volk? Hulle gaan na Aaron, hulle geestelike leier toe. U moet tog nie al die geestelike leiers vertrou nie. Moet my nie vertrou. As ek nie praat wat God se woord sê nie. Ek kom uitkry as 'n dwaalleeraar met groot liefde as ek nie sê wat God se woord sê nie. Aaron, die geestelike leier, hoor van die volk. Hulle soek iets om te aanbid. Hierdie Moses is dood. Hy sê vir hulle man pluk al daai goue goed af en al die goetjies en bring dit en eweskielik toe sê Aaron toe staan daar 'n kalf, nê? Nee, wonderlik. En hoor dat sê vir die volk Dit is jou gode o Israel wat jou uit Egipte land laat optrek het. Vandag in die kerk hoor jy van alles en nog meer. Die God wat ewe skielik jou gesond wil maak, wat vir jou geld wil gee, die God wat al jou probleme wil oplos, die een wat jy wil, jy moet heeltyd gelukkig wees en een wat nie omgee as jy homoseksueel is. Hy gee nie om as jy saam bly in 'n verhouding. Hy gee nie om as jy steel en alles wat hy weet het voete van klei. Moenie omgee nie. Jy sal eendag in my heerlikheid wees. Luister, dis 'n goue kalf in die kerk want God eis heiligheid en hy het sy seun Jesus Christus aan 'n kruishout laat sterwe om ons te red, om ons te heilig, om ons voor te berei vir die hemel. Dis nog nie die preek die nie, dis net die inleiding hierdie. Wat u net kan hoor waar ons waar ons vandaan kom, dat ons kan verstaan wie God is. Ons het verlede stil gestaan by sy lankmoedigheid. En wonderlik om te sien, die lankmoedigheid van God. As ons daaroor praat, dan word bedoel met die lankmoedigheid dat God somstyds en sy groot genade sy geregverdigde tooren en oordeele weerhou of terughou van die son daar ten einde sy genade aan hulle te betoon. Onthou jy die voorbeeld vanlede week? Koning Manassa het op 12 jarige ouderdom koning geword, vir 55 jaar regeer hy en hy was boos in sy wese. God red hom uit genade en ons het gesien dis God se lankmoedigheid oor sy lewe. Ek het vir u gesê dis nie die opheffing van God se oordeele as ons praat van sy lankmoedigheid nie, maar die tydelike opskorting van sy toorn en straf met die doel om die sondaar te red. Luister as God wou het ons het ons lanke almal verdel. Jy moet tog nie vanmôre daar sit en dink, man, is omdat ek goed kan bestuur dat ek veilig hier aangekom het of omdat ek 'n wapen by my het dat ek myself kan beskerm nie of omdat ek 'n goeie mediese fondse het dat ek vermôre nog hier sit nie. Dis God se lankmoedigheid oor jou. As jy nog nie gered is nie, dan pleit ek vermore by jou. Roep na die hemel dat God jou siel kan red, want hierdie lankmoedigheid sal verbygaan en dan sal God se oordeel kom. So seker soos ons mekaar vermore sien en u my stem hoor. Die twee ledige boodskap wat hierin vervat was virlede week oor die lankmoedigheid van God was die waarskuwing vir die ongeredde. 2 Petrus 3 vers 9 en dan vir die geredde lei dit tot aanbidding. En net ek verlede ek afgesluit met die woorde. As u vanoggend gered is, moenie vra waarom laat God nog die goddelose leef nie. Vra eerder waarom het hy my gered en my as sy kind aangeneem. Dit is nie jou en my goedheid nie. Dis net genade. In dankbaarheid het ek vir u laasweek gesê: Gaan dan heen en dra hierdie boodskap van hoop uit na 'n verlore gaande wêreld. Dit maak my opgewonde as ek sien hoe aktief die gemeente betrokke is by om hierdie evangelie uit te dra. God seën sy waarheid. Daarom moet ons hierdie waarheid uitdra. En nou kom ons by vanmôre se boodskap. Psalm 147 as u sonnaaskool na die tyd nie weer rustig as u moeg voel op 'n stadium staan op, rek u bene sit weer, maar ons sal vanmôre net gou 'n bietjie praat oor hierdie Psalm 147 en besonder oor die alwetendheid van God. Vers 1 sê loof die Here want dit is goed om onsse God te besing. Ja, lieflik 'n loflied is gepas. Die Here bou Jerusalem op. Hy versamel van Israel die wat verdryf is. Hy genees die wat gebroken is van hart en hy verbind hulle wonde. Hy bepaal die getal van die sterre, hy gee hulle almal name. Onse Here is groot en ryk aan krag. Sy verstand is oneindig. Die Here rig die ontmoedigs weer op. Die goddelose mense vernederheid tot die grond toe. Sing 'n danklied tot eer van die Here. Psalm sing tot eer van onsse God met die sieter. Wat die hemel met wolke oordek, wat vir die aarde reën berei, wat op die berge gras laat uitsprei, wat aan die veele voet sal gee, aan die jong rawe as hulle roep. Hy het geen welba in die krag van die perd, geen welgevalle in die bene van die man nie. Die Here het welgevalle in die wat hom vrees wat op sy goedertierenheid hoop. O Jerusalém, prys die Here. O Sion, loof jou God. Want hy het die grendels van jou poorte sterk gemaak. Hy het jou kinders binne in jou geseën. Hy wat aan jou grond gebied vrede verskaf. Wat jou versadig met die beste van Koring. Wat sy bevel na die aarde stuur. Sy woord loop baie vinnig. Hy gee snieus as wil. Hy storie ryp soos as. Hy werp sy ys heen so stukke. Wie kan bestaan voor sy koue? Hy stuur sy woord en laat hulle smelt. Hy laat sy wind waai, die waters loop. Hy maak aan Jakob sy woorde bekend, aan Israel sy insettinge en sy verordeninge. So het hy aan geen enkele nasie gedoen nie. En sy verordeninge, die ken hulle. Halleluja. Baie besonder op Psalm, né? En um, dit wys maar vir ons op God se grootheid, sy versorging, sy voorsienigheid en ons aanbid hom daarvoor. Môrese teks en oordeeling vind ons in vers 5 van Psalm 147, onse Here is groot en ryk aan krag. Sy verstand is oneindig. Ons praat môre met u oor die alwetendheid van God. Vir u gesê ons is besig met hierdie reeks die boodskappe in besonder oor die attributes van God. Met ander woorde wie hy is, hoe hy homself aan ons openbaar en ons gaan vanmôre sommer dadelik wegval en kyk na die alwetendheid van God. Nou gaan vir hysse so kort definisie gee of probeer gee van die alwetendheid van God. Nou die alwetendheid van God is waar God ewiglik en volmaak weet van alle dinge wat werklik of nog moontlik is in die verlede, hede en toekoms. Met ander woorde God het nooit nodig om te leer, te studeer of kennis te versamel nie. Hy het nie nodig om by iemand inligting te bekom of 'n ondersoek te loods ten einde leidrade te bekom oor 'n saak om sy kennis te verbreek en te versterk nie. Nee, God weet oombliklik alles van alle tye, van elke mens, van elke gebeurtenis en van elke optrede. En die man EW Touser, u sal onthou ek het verlede week vir u so 'n klompie boeke gewys, en hy gaan dit op Facebook plaas en dan vir u stuur as u van die boeke wil bekom. EW Touser het 'n boek geskryf oor die attributes van God. Dis in Engels en ek gaan dit net vir u lees wat hy skryf oor die alwetendheid van God. Hy sê God knows instantly and effort, effortlessly. Omniter and omnitus. Omnimind in every mind. All spirit and all spirits all beings and all beings all creaturehood and all creatures all law and every law all relations all causes all thoughts all mysteries all feelings all desires every anatar secret of thrones and dominions all personalities all things visible and invisible in heaven and in earth motion space time life death good evil heaven and hell hy skryf in sy boek hy sê because god knows all things perfectly he knows no thing better than any other thing but all things equally well he never discovers anything he's never surprised never amused he never wonders about anything nor does he seek information or ask questions. Nou net by hierdie aanhoor van hierdie definisies, moet een ek nou buig aan aanbidding en sê Here, ek besef dat ek ver ondergeskik is aan die God waarvan nou gepraat word. Jy weet toe ek op koeschool was, het een van my dosente vir my dit baie mooi gestel en aanvanklik het ek dit nie verstaan nie. Ek verstaan maar eers 'n ding bietjie later en dis ook omdat ek maar baie lees en probeer verstaan en bid dat die Here vir my wysheid sal gee. Maar hierdie een dosent van ons het 'n graad verwerf, 'n doktorsgraad behaal. En uh, almal het hom geluk gewens in die dag. Dis daar in die klas en hy sê: "Luister man, 'n dokter of 'n persoon wat 'n doktorsgraad behaal, is eintlik maar niks anders as 'n vak idiot nie." En ons kyk hom so en ons dink by homself, "Maar is hy nou besig om homself af te breek of tot onsself mos opbou?" Ons moet mos spog oor wat ons bereik in die lewe. En hy sê hierdie ding, hy sê: "Ek weet ietsie van die vakrigting in waar ek ingestudeer het en 'n graad in behaal het. Maar daar is duisende ander vakrigtinge waarvan ek niks weet nie. En ek besef hoe meer ek leer, hoe min weet ek. En ek het besef, vriende, dis presies die probleem. Ons dink as ons graad 1 deurgekom het, dat ons een of ander iets bereik het in ons lewe. En ons eintlik so stappie hoër is as die ou wat dit nog nie bereik het nie. Luister. Die bietjie wat jy leer in graad 1 tot graad 12 en dan by die universiteit en dan deur jou studies is maar 'n druppel in die emmer van die kennis wat daar bestaan in die wêreld. En die Bybel sê God weet van alles in elke situasie van elke mens, elke gedagte, elke gebeurtenis weet hy alles van. Ons sê mense is slim, kyk al die nuwe tegnologiese ontwikkeling, luister. Dis God wat in hulle harte werk om hierdie tegnologie te ontwikkel. Hy gee wysheid aan die mens en selfs die goddelose wat in rebellie teenoor God opstaan, is sy goedheid aan hulle sodat hulle kan bekeer tot hom, die lewende God. Ek lees hierdie week dat die gemiddelde persoon se IQ dis nou die intelligensie koësient, nê, nee, is 'n 85 tot 115. Ek het myne nie getoets nie. Ek het net, net voor u my vra maar waar trek jy op hierdie skaal? Ek het my nie nie getoets nie vir vir my veiligheid en vir julle veiligheid. Maar hulle sê in daardie toets dat daar 'n fraksie van mense in die wêreld is wat se IK onder 70 is en daar is net so min wat se IK bo 130 is. Die gemiddelde Amerikaners sê hulle se gemiddelde IK is 98. Nou vriende, met so lae IK As ons dit nou maar so kan beskryf. Verstaan dit nie waarom mense so arrogant is wanneer dit kom by die alwysheid van God nie. Wanneer dit kom by die grootheid van God nie. Hoe durf iemand wat 'n IQ van 98 het die alwyse God tot verantwoordelikheid roep dat hy homself aan ons kom verduidelik en verklaar. Mense wat so IQ het om te sê die woord van God is nie vir my van toepassing nie want hierdie woord is 'n antieke uitgedateerde boek. U sien die probleem van ons as mens. Ons weet min maar ons roem in die bietjie wat ons weet. Hulle sê min kennis is gewoonlik bitter gevaarlik. Hulle het in Amerika toets gedoen. Die Amerikaners is baie lief vir toetse doen en vir inligting versamel en die toepassing sukkel hulle bietjie mee. Maar ek dink is dit ook in Suid-Afrika seker die probleem Maar hulle het klomp uh Chinese gevat en dan klomp uh, jong mense van Engeland en klomp van Amerika. En hulle uh aan 'n wiskundige Olimpiale laat deelneem. Nou na die tyd toe vra al nou vir hierdie kinders, hoe was hierdie eksamen wat jy gele skryf? Dit was dit was baie intens geweest, was redelik lank en die klomp Amerikaners het gesê, man, ons het dit so soetkoek opgeëet, man. Net gee vir ons bietjie beter. En die klop Engelses, hulle het gesê, ja, ah, dit was was alright. En die Chinese het gesê dit was taai. Dit was moeilik. En ehm um, toe hulle nou later by die uitslag kom, wie dink u wie was die toppresteerders? Die Chinese en toe die Engelses en toe die Amerikaners. En die moral of the story is, ons dink baie keer baie meer van onsself as wat ons behoort te dink. Ons loop in ons spog met die bietjie kennis wat ons het en ons wil vir almal antwoorde gee op elke vakgebied en op elke vakrigting en ons dink ons het al die inligting. Terwyl ons eintlik maar eenvoudige, nutige mense is wat daagliks moet uitroep: "Here, maak my minder sodat U meer kan word. Onderrig U my dat ek my vinger op my mond kan sit en kan hoor wat U deur U woord wil sê, sodat ek met wysheid kan lewe in 'n wêreld wat in dwaasheid verval." En dis waaroor ons vanmôre gaan praat oor die alwysheid van God. Want luister, of hy nou Einstein is of hy wie ook al is, hy kom nie naby die God van wie ek vanmôre gaan praat nie. U sien as ons praat oor hierdie God, dan moet ek vir u sê dit is te groot om sy alwysheid te verstaan. Daarom praat ons van God as die ewig onbegryplike wese. Maar ons dank hom ook vir die mate waaraan hy homself aan ons openbaar het. Nou Psalm 147 vers 4 en 5 sê: Hy bepaal die getal van die sterre. Hy gee hulle almal name. Ons se Here is groot en ryk aan krag. Sy verstand is oneindig. Vriende wat hierdie verse eenvoudig sê, is dat God besit alles omvattende kennis. En net om vir u 'n bietjie dit te probeer verduidelik nou. Ek suk al nou nog om dit te verstaan, maar miskien kan u na die tyd vir my sê ek het verstaan wat jy hier gesê het. Hulle sê die Here sê hy bepaal die getal van die sterre. Met ander woorde, hy skep en die sterre is daar, maar hy gee aan elke naam. Nou die niutste statistiek sê the estimate for the numbers of stars in the universe Written in decimal notation is 40 en dan kom daar 21 nulle na die tyd. Hulle sê that is more than 40 billion, 40 trillion, 40 quadrillion en sextillion. Nou ek weet nie hoeveel dit is nie as my budget so was, wil ek vir julle 'n huisie by die see gehad. Maar die hele gedagte is net as toe ek dit lees toe dink ek met myself, hoeveel sterre is dit? Ek weet nie. Maar dit het nie geskaap en hy gee aan elkeen 'n naam. Ek bely vanmôre, ek weet nie wat jul almal se name is nie. Ek is so bly as julle uh, sien ek is stil dat julle jelesself voorstel want ek vergeet baie keer. Ek het altyd geoom in tannie. Nou kom ek agter ek is nou 'n oom se so kan nie meer almal onthou nie. Maar die beginsel is ek sukkel om 100 of 200 mense se name te onthou. Die God van die heelal het hierdie miljoene, triloene sterre geskaap en hy gee aan elkeen 'n naam. Om vir ons te probeer illustreer in ons gedagte, luister mens, as jy nou na hierdie God toe kom, moet jy met aanbidding kom. Dan moet 'n nederige gesindheid in jou hart wees. Jy kan nie die fays na hom bal. Jy kan nie jou self met hom vergelyk nie, want hy is God en hy verdien ons aanbidding. Die Bybel sê in Job 37 vers 14 tot 16. U sal onthou Job het skitterende vriende gehad wat hom in sy nood bygestaan het. As u seker vriende het, dan ehm um, <laughs> sterkte. Maar in geval vers 14 is die Here besig om vir Job te begelei in die verstaan van wie hy is en die Bybel sê luister hierna o Job staan stil en gee ag op die wonders van God. Begryp u hoe God hulle bevel gegee het in die lig van sy wolklaat flikker? Begryp u iets van die gesweef van die wolke, van die wonders, van die volmaakte in kennis? Die volmaakte in kennis. My verstand kan dit nie begryp nie. Daarom kan bid ek. Ek sê Here, ek is beperk. Ek is so beperk. Maar ek kan bid u, die een wat volmaak is in kennis. 1 Johannes 3 vers 19 en 20 en hieraan weet ons dat ons uit die waarheid is. En ons sal ons harte voor hom gerus stel, want as ons hart ons veroordeel, God is meer as ons hart en hy weet alles. Ons gaan nou by die toepassing uitkom. Ek wil net vir u die die saak om vas lê in u hart dat God weet alles. 1 Johannes 1:45 tot 49, ek gaan nie alles lees nie. Maar u sal onthou dat Filippus het vir Nataneel gekry en vir hom gesê ons het die Messias gevind. En Nataneel kom by die Here Jesus aan. Vers 48 daarop sê Jesus dat Jesus Nataneel sien Jesus Nataneel na hom toe kom en sê vir hom: Hier is ware Israeliet in wie daar geen bedrog is nie. Nataneel sê vir hom: Van waarvan dan ken u my? Jesus antwoord en sê vir hom: Voordat Filippus jou geroep het Toe jy onder die vrye boom was, het ek jou gesien, en ons sien dadelik Nataneel se aanbidding teenoor hierdie God. Jesaja 40 vers 13 en 14: Wie het die gees van die Here bestuur en aan sy raadsman hom onderrig of as sy raadsman hom onderrig? Met wie het hy God raad gehou dat hy hom verstand sou gee en hom sou leer aangaande die pad van die reg en hom kennis sou leer en hom bekend maak die weg van volledige insig? was die here hier by Unisa gewees en vir hierdie klomp professore met hulle dik brille en lang jasse gevra sê vir my asseblief ek wil bietjie raad hê oor dit en kennis versamel oor dat Is nie arrogansie van die mens omdat hulle God nie nou met die sigbare oog sien nie, is van so aard dat hulle hierdie God van hemel en aarde sal verkleinere deur hulle woorde en deur hulle goed wat hulle skryf. Maar ek het vir 'n ateïs nou die dag gesê. Daardie dag aanbreek meneer. Luister dat ek jou sê dat jy vir hierdie God sal staan en ek hoop jy sal dieselfde bravade hê as ek jy nou vir my het. Want die Bybel sê daardie dag sal hulle uitroep berge val op ons en hewels bedek ons voor hierdie God met wie ons te doen het. Luister, hy is nie soos ons nie. Dat hy aan ons belang stel, is 'n wonderwerk. Dis 'n genade onbeskryflik groot. Hy versamel nie inligting nie, hy het nie raadsemanne nie. Hy het nie 'n komissie in die hemel nie. Hy het nie 'n ronde tafel, sooskin afr waar hy sy mense inroep en sê help my, want ek moet hierdie ding en ek moet daardie ding beplan en ek moet hierdie ding uitvoer nie. U sien, dis eintlik 'n retoriese vraag wat niemand uit aan God raad, verstand of kennis gee nie. Hy besit kennis volmaak. Romeine 11:33 tot 36. O diepte van die rykdom en wysheid en kennis van God. Hoe ondergrondelik is sy oordeel en onaspeerlik sy wee, want wie het die gedagte van die Here geken of wie was sy raadsman gewees? Of weet eers iets aan hom gegee dat dit hom vergeld moet word? Want uit hom en deur hom en tot hom is alle dinge. Syne is die heerlikheid tot in ewigheid. En die woordjie amen beteken laat dit so wees. Daar is niemand soos Hy nie, die alwyse God. Tog is daar sekere goed wat God nie aandink nie. En wie kan vir my sê waaraan dink die alwyse God nie? Ons as kinders van God se sondes wat vergewe word. Hy sê in Jeremia 31:34 en hulle sal nie meer elkeen sy naaste en elkeen sy broer leer en sê ken die Here nie. Want hulle sal my almal ken, klein en groot, onder hulle sêpreek die Here, want ek sal hulle ongeregtigheid vergeef en aan hulle sondes nie meer dink nie. Die God sal kies om aan my sonde nie meer te dink nie. Waarom dink een ek heeldag daaraan? Ek is al 32 jaar 'n kind van die Here en baie keer dink ek terug en sê ek Here, hoe dwaas was ek net nie. Toe ek U nie geken het. En ek wil ver, verstout om te sê ek dink die Here sê maar waarvan praat jy? Ek ek kies om nie meer daaraan te dink nie. Dis vergewe deur is onder die bloed van die lam. Hebreërs 8 vers 12 want ek sal barmhartig wees oor hulle ongeregtighede en aan hulle sondes en hulle oortredinge nooit meer dink nie. As die kosbare bloed van die lam jou gereinig het, sê die Here dan kies hy as alwyse God om nie meer te dink aan die sonde en die rebellie wat hy eens op 'n een stadium teen hom gedoen het nie. Nou daar is oorsaaklik vier kategorieë waarin ons God se volmaakte kennis kan opdeel. Nou vir môre gaan ek vir u nou 'n bietjie hierdie kategorieë gee. Volgende week gaan ons 'n praktiese boodskap hou oor God se alwysheid. Nou die vier kategorieë waarin ons God se volmaakte kennis kan opdeel. In die eerste plek, God het volmaakte kennis van homself. Hy dis net een wat volmaakte kennis van homself het en dit is God self. Luister, nie is u en ek as individue het volmaakte kennis van onsself nie. Ons ken ons die beste. Ons weet dat in ons harte skuil en ons harte is soms tyd so bedrieglik dat ons soms uitskrik oor die gedagtes wat al ons in ons harte na vore kom. Maar daar's net een wat homself ten volle ken en dit is God self. Die Bybel sê in 1 Korintiërs 2 vers 10 tot 11, maar God het dit aan ons deur sy Gees geopenbaar, want die Gees ondersoek alle dinge, ook die dieptes van God. Want wie van die mense weet wat in 'n mens is behalwe die gees van die mens wat in hom is? So weet ook niemand wat in God is nie behalwe die gees van God. En u sê misko, miskien vanmôre of van my Magerradus wonderlik dat die gees alles weet wat aan God is, maar hoe sal ons weet wat in God is? En wat is die antwoord? Vers, die gees leer ons verseker. Waarheid leer die gees ons uit sy woord. Kom ek lees vir u. Met ander woorde Die alwetendheid van God bestaan daarin dat God alles van homself weet en volkomme kennisheid van homself, maar hierdie kennis van hom aan ons openbaar in die mate waarin ons dit kan begryp, verstaan sodat ons hom kan dien in gees en in waarheid. Die Bybel sê in 2 Timoteus 3:16, die hele skrif is deur God ingegee. Waarom het God sy woord vir ons gegee? Dis tot lering, tot weerlegging, tot regwysing, tot onderwysing in die geregtigheid, sodat die mens van God volkome kan wees vir elke goeie werk volkome toegerig. Volkome beteken nie volmaak nie. Dit beteken nie ons gaan nou volmaak word soos ons die kennis van die Bybel opdoen nie. Dit beteken ons gaan meer leer. Ons gaan soms tyds vermaninge kry. Ons gaan God se heiligheid sien, ons gaan sy geregtigheid sien, sy liefde, sy lankmoedigheid en deur die kennis wat ons opdoen vanuit die boek wat God vir ons gegee het, gaan ons hom beter aanbid. Gaan ons hom meer dien met oorgawe, daarom sê Petrus in 2 Petrus 1:19 tot 21. Hy sê ons het die profetiese woord wat baie vas is waarop jy tog moet ag, gees soos op 'n lamp wat in 'n donker plek skyn. Kom ons stophou hier. As dit pik donker in jou huis is en dit gebeur gereeld in Suid-Afrika, Wat doen jy? Jy sit 'n lig aan. Ons het van hierdie LED liggies gekoop. Dis so 'n klein dingetjie in vergelyking met daai groot vertrek. Maar as jy hom aansit, dan skyn daardie ou klein liggie in daardie kamer dat jy alles kan sien. God sê sy woord in hierdie donker Suid-Afrika, in hierdie donker wêreld wat in rebellie teenoor God is, sê die Bybel, sit die flitslig van die woord aan. Sit die woord maak dit oop dat God jou kan verlig met sy waarheid sodat jy kan sien waar jy moet loop. Luister, moenie God se hand vat en die duiwels hand vat en dink jy gaan suksesvol wees en jy gaan 'n geestelike lewe leef wat God verheerlik nie. Dis of die een of die ander. Daarom is sy woord kosbaar en moet ons sy woord lees. Hy sê hierdie woord is soos 'n lamp wat aan 'n donker plek skyn. Tot wanneer gaan hierdie lig skyn? Tot ons apostels kry of mense wat drome droom of jongmense wat gesigte sien, die valse en verkeerde verklarings van Handelinge 2 oor heel se profesieë. Die valse leering daaroor. Ek sal u later bietjie daaroor inlig. Die Bybel sê hierdie lig sal skyn tot dat die dag aanbreek en die môre ster opgaan in julle harte. Met ander woorde totdat die Here Jesus Christus sal kom, sal hierdie Bybelboek skyn en is die enigste boek wat sal skyn. God se woord. Vers 20: Terwyl julle veral dit moet weet dat geen ek het dit vir u uitgelig op die bord, geen profesië van die skrifte saak van eie uitlegging is nie. Want geen profesië is ooit deur die wil van 'n mens voortgebring nie, maar deur die Heilige Gees gedrywe het die heilige mense van God gespreek. Ek wil vir u sê daar rus 'n groot verantwoordelikheid op ons wat die Bybel in ons hande het. Die Here het vroeër op ander maniere gepraat, sê die Bybel vandag praat hy met ons deur sy woord. Hy openbaar homself in sy woord, hy openbaar sy seun en die verlossing in sy woord, hy openbaar sy gees wat hierdie waarheid vir ons verlig en ons gaan rekenskap gee van die woord. U moet tog nie die Bybel verruil vir 'n goedkoop alternatief van 'n mens se stem nie. As iemand vir jou sê God het vir my gesê of vir jou te sê, hardloop weg. Hulle gaan vir jou leens vertel. Hulle gaan jou heelmond uitberoof van jou geld. As God vir my iets wil sê, dan sê hy deur sy woord en deur die prediking van manne wat heilig lewe en God verheerlik. Daar is te veel mense wat namens God wil praat terwyl God vir homself gepraat het. Die kanon is afgehandel, die 66 boeke is geskryf. Ons het genoegsame inligting oor hierdie God want hy is die alwysenheid geweet wat ons nodig het sodat ons vir hom volkome kan lewe. Die tweede gedagte. God het volmaakte kennis van sy skepsele. Dit sluit mens en dier in. Matteus 10:29 word twee mossies nie vir 'n stywer verkoop nie en nie een van hulle sal op die aarde val sonder julle Vader nie. Wie van u het al verby 'n dooie voetjie geloop? Hé, hom gesien val? Het jy geweet wat met hom gebeur het? Was dit die buurman se seun met die windpik wat hom geskiet het? Was dit miskien koue? Ek en jy weet, die God weet van elke foeltjie. Dis vir ons gering, ons dink by onsself 'n foeltjie wat dood is. Hoe kes? Daar's nog baie ander. Ek het vanmôre gehoor hulle koer aan die bome. Die gedagte is God wil probeer vir ons iets sê. Luister, ek het van Elke skepsel van my dier en mens, volkomme volmaakte kennis. En elkeen wat na hierdie aarde val, weet ek en dit is vir my belangrik. Daarom sê die Bybel, nie een van hulle sal op die aarde val sonder dat julle Vader dit weet nie. Matteus 10:30. Hier is vir my 'n treffende vers in die Bybel. Memoriseer hom. En van julle selfs die hare van julle hoof almal getel. Is God besig om jou hare te tel nou? Daai ouens gaan nie lank, daar gaan nie lank getel word nie. Ander ouens hier baie meer, nê? Nee. Wat probeer die Bybel vir ons sê? God tel dit nie. Dis hierdát hy vanmôre sit en sê ek het so baie, ek het 7 miljoen mense op aarde of biljoen mense op aarde om om sy hare te tel nie. God weet oombliklik van alles. Vriende, ek weet nie van een uh van ander mense hier nie, maar vir my is dit wonderbaar om te verstaan. Dis vir my iets half onbelangrik maar God sê luister ek is so groot ek is alwetend ek weet van alles en van almal elke detail en ons gaan nou-nou by die ander gedagte uitkom as God self die hare op my hoof ken dan weet hy waar jy gestrand was dan weet hy waarna jy gekyk het dan weet hy wat in jou gedagte nou aangaan en dis skeer jy as jy die Here nie ken nie want hy gaan ook rekenskap van jou vra Psalm 139 vers 2 Die dade van die mens ken hy, hy sê u ken my sit en my opstaan. U verstaan van ver my gedagtes, u deurvors my gaan en my lê en u is met al my weë goed bekend. Ees met al my weë goed bekend. Ek vra virmore vir jou. Lewe jou lewe soos jy wil. Gaan jy waar jy wil? Kyk jy na wat jy wil. Doen jy besigheid soos jy wil, leef jy soos jy wil. Daar's 'n God in die hemel, hoor wat ek vanmôre vir u sê en ek het hierdie week vir my familie gesê. Omdat ons God nie met die sigbare oog sien nie. Reken ons, hy's nie daar nie. Want ons word mos geleer sien, you believe me. Nee, ek weet nie of u die suurstof sien wat u nou inasem nie. As u dit nie sien nie, verwag ek dat u moet drup, né? Hallo, jy sien dit nie? Maar die feit van die saak is ons leef met daardie suurstof wat God ons gee. Dieselfde beginsel is, hy is daar, hy sien alles, hy het volmaakte kennis van jou en van my. Ek vra vir jou vanmôre, is jy uit genade gered? Is jou sonde vergeef en leef jy so met die gedagte dat God by my is en hy weet alles van my? Die Bybel sê vir ons in Spreuke 15 vers 3 op elke plek is die oë van die Here. Wie van u weet wat by u huis gaan aan gaan op die oomblik? Dis dan jou huis. Hoe weet jy nie wat aangaan daar nie? God sê op elke plek is hy is die oë van die Here en hy beskou opmerksaam. Luister, as hy vinnig net OK, ek het alles gesien wat in die wêreld is nie. Opmerksaam in detail Aanskou God elke mens, elke daad, elke ding wat gedoen word. Hy sê die slegtes en die goeies sodat ons nie in onduidelikheid verkeer oor wat hy sien en hoe opmerksaam is hy nie. Die Bybel sê vers 11 die doderyk en die plek van verteering lê oop voor die Here, hoeveel te meer die harte van die mense kinders. Elke gedagte wat jy nou bedink, weet God van. Hy weet van elke emosie, hy weet van elke ding in jou lewe, elke hartseer, elke sonde, elke rebellie, elke ongehoorsaamheid dat jy miskien vanmôre met jou een voet in die wêreld en een voet in die kerk probeer staan en en God en die duiwel met mekaar probeer versoen omdat jy nie 'n heilige lewe wil leef nie. God weet daarvan. Die Bybel sê vir ons God weet ook van ons goeie werke. Hebreërs 6:10 want God is nie onregverdig om julle werk te vergeet nie. En die liefdearbeid wat julle betoon het vir sy naam omdat julle die heiliges gedien het en nog dien. Luister, dit gaan 'n dag van beloning wees. Ek hoop u u leef met daardie begeerte dat ek baie loon sal versamel om aan die voete van die Here neer te lê want luister ek versamel nie loon deur my werke om gered te word nie as ek gered is is dit my begeerte om te werk in die koninkryk van die Here om loont te versamel om my dankbaarheid aan sy voete neer te lê. Hierdie alwyse God weet van elke ding. Miskien het jy in hierdie week na ouerhuis gery en ou tannetjie se hare gaan was. En dan miskien gehelp God weer daaraan. Miskien het jy in hierdie week vir 'n behoeftige 'n broodjie gekoop. Miskien het jy die evangelie gedeel met iemand. God weet daarvan. Hou op met jouself besig wees. sien God wat jou gered het, wat jou elke dag sien en alles van jou weet en gaan leef in sy koninkryk. Versamel loon om aan sy voete neer te lê en dan ook uit sy mond te hoor mooi so goeie en getroue diens. Ek is amper klaar. God het volmaakte kennis van die toekoms. Ek lees vir u wat staan op Psalm 139 vers 4, want daar is nog geen woord op my tong nie of u Here, u ken dit geheel en al. Beie keer praat ek en dan dink vir myself Gerard nou praat jy nou moet jy anderste nou moet jy selfs daai verandering in my gedagte om nou iets anderste te sê. God weet daarvan. Hy het volkomme kennis daarvan. Daarom word hy nie geskok of is verras wanneer ons iets sê nie. Hy weet van alles. Luister wat die ANC oor 10 jaar in hierdie land gaan doen as die land nog hier is. Oor 10 jaar is vir God alreeds asof dit gebeur het. Hy sien net een wat dit weet nie. Hy bepaal alles sodat alles gebeur volgens die raad van sy wil. Hy is die alwyse God. Hy weet alles wat in die toekoms sal gebeur. Wie van u kan my sê wat oor 'n halfuur van nou af gaan gebeur en benou nie? God weet alles. Elke ongeluk, elkeen wat steel, elkeen wat inbreek by 'n huis, elkeen wat gaan kos koop, elkeen wat iets doen, wat gaan kuier, hy weet van alles. Ek weet nie van u nie, maar vir my is dit net onverstaanbaar. Daarom aanbid ek hierdie God. Daarom bevraagteken ek hom nie heeldag nie. Daarom is ek nie arrogant teenoor hom nie. Daarom dank ek hom omdat hy my siel gered het en my leer. Ek wat stadig leer dat hy my leer wie hy is, want hoe beter ek hom leer ken, hoe meer aanbid ek hom. Watter wonderlike God. Jesaja 48 vers 3. Die vorige dinge het ek lankal verkondig. En uit my mond het dit uitgegaan en ek het dit laat hoor. Skielik het dit het, het ek dit volbring en dit het, het gekom. As u nou praat van profesieë, dan gaan u na die Ou Testament. En dan kyk u of daar een van die profesieë is wat nog nie in vervulling gekom het nie. En dan wanneer jy die Nuwe Testament lees en die profesieë sien oor die eindtye, wees verseker daarvan dieselfde God wat die vorige aangekondig het en dit laat gebeur het presies soos hy gesê het, sal ook dit wat hy weet van die toekoms presies so laat gebeur. Ek lees vir u hierdie vers Jesaja 8:46 vers 8 tot 11. Dink hieraan wies beslus. Neem dit ter harte oafvallig is. Dink aan die dinge wat tevore was van ouds af dat ek God is en daar is geen ander nie. Ek is God. Daar is niemand soos ek nie. Skryf dit op die tafels van jou hart. Daar is niemand soos die God van die Bybel nie. Wat van die begin af verkondig die einde. En van die voortyd af wat nog nie gebeur het nie. Wat sê my raad sal bestaan en al wat my behag sal ek doen wat 'n rooivoel roep uit die ooste die man van my raad uit 'n ver land soos ek dit gespreek het sal ek dit ook laat kom en ek het dit voorberei ek sal dit ook doen een ek as kind van die Here moet vanmôre eindelik daar sit en sê wow dankie Here dat ek aan u kan behoort want die toekoms is nie vir ons onseker nie die allewenwyse God wat alles van ons weet weet alreeds alles van die toekoms en hy sê hy sal ons veilig in sy heerlikheid aanbring So skep moed. God is in beheer. Hy is die alleen wyse God. Die laaste gedagte en ek slyt daarmee af. God het self volmaakte kennis van dinge wat kon gebeur het en toe nie gebeur het nie. Hier het my koppie net mekaar geraak. Doet ek hierdie saak ondersoek? Want hoor wat sê die Bybel. Matteus 11 vers 20. Toe het Jesus die stede waarin die meeste van sy kragtige dade plaasgevind het begin verwyd omdat hulle hom nie bekeer het nie. En hy sê: "Wee jou, Chorazin, weë jou bedsaida want as in Tyrus en Sidon die kragtige dade plaas gevind het wat aan hulle plaas gevind het sou hulle hul lankel insak en as bekeer het maar ek sê vir julle dit sal vir Tyrus en Sidon verdraagliker wees in die oordeelsdag as vir julle dan sê ek wa wow, dis nie God wat die ons dien hy praat van as die kragtige dade sou plaasvind sou hulle hulle bekeer het en dan praat al reeds van die oordeel wat sal plaasvind en hy sê hierdie mense wat ongehoorsaam was aan sy waarheid sal 'n groter oordeel ontvang. Daarom moet u en ek hierdie God aanbid. En ek wil vir u sê daar's net een regte reaksie. 'n Mens kyk na die alwysheid van God. En dis die woorde van koning Dawid in Psalm 139. Die 6ste vers om dit te begryp is te wonderbaar vir my. Dis te hoog. Ek kan nie daarby, die Here Ek is maar 'n fak idioot. Ek weet ietsie van hierdie vakrigting en 'n ietsie van daai jene, maar ek weet eintlik niks. Daarom buig ek voor u en ek besef hoe nuttig ek is. Ja, u is my wonderbaar geskape om in u diens te staan en u te verheerlik. Ek vat gou saam, vriende, hierdie God moet ons hoogste lof en eer ontvang. Hierdie God van die Bybel het geen gelyke nie. Daarom moedig ek u aan om u lewe voor hom neer te lê, u sondigheid te bely en hom te volg, want hy weet in elk geval alles van u. Ten spyte van jou sondigheid vermoore roep hy jou om vrede met hom te sluit deur sy seun Jesus Christus. Aan die ander kant wil ek u in liefde vermaan. God wat alles van u lewe weet vir wie u niks kan wegsteek. Nie sal aan die einde van u lewe van u verantwoording vra oor wat u gedoen en hoe u geleef het glo my in daardie dag sal alles wat u weggesteek het wat ek weggesteek het of verbloem het in die lig van God se oordeel geopenbaar word my aanbeveling vir môre baie eenvoudig Job 22:21 sluit tog vriendskap met die Here sodat jy vrede kan hê daardeur sal goeie dinge oor jou kom Jesaja 1:16 was julle. Reinig julle, neem die boosheid van julle handelinge voor my oë weg. Hou op om kwaad te doen, kom nou en laat ons die saak uitmaak, sê die Here. Al was jou sonnes so skarlak en dit sal wit word soos sneeu. Al was dit rooi soos purper, dit sal word soos wou. Ek weet nie vir môre waarmee jy besig is nie. Ek weet nie hoe jou lewe vir môre voor die Here lyk nie. Ek weet nie of jy vir môre nog kat en muis moet God speel nie. Maar ek bel vir jou vir môre in vriendelikheid waarsku. Die God van die hemel en aarde wat alles van jou weet sê jy gaan eendag geoordeel word volgens jou werke. Daar's een manier hoe jy vry kan kom. Dis om vriendskap met hom te sluit deur sy seun Jesus Christus. Daarom sê hy kom nou en laat ons die saak uitmaak. Vergifnis is beskikbaar. Reiniging is beskikbaar in die kosbare bloed van die lam en dan 'n nuwe lewe. 'n Lewe van oorvloed nie noodwendig op tydelike gebied nie maar geestelike oorvloei strome van seëninge van bo wat die Here beloof aan sy kinders kom ons bid saam Here al wat ons van môre kan sê is ewig onbegryplike wese Vader Seën en Heilige Gees Heer leer my u ken al beter u gehoorsaam kind te wees Alleen wyse God ons aanbid u. U is die groot en gedigte God, die Skepper, die onderhouer van u heelal, die God van Abraham, Isak en Jakob. My siel aanbid u. Mag u deur u woord ons harte Here verander en vernuwe. Mag u genade gee dat die roofvoëls van die hemel nie hierdie saad van die woord kon wegsteel as ons hier uitgaan nie maar Here dat hierdie woord 'n inslag sal vind en vrug sal dra en siele gered sal word en eer sal bring op die naam van die God voor wie ons gaan staan om eendag rekenskap te gee. Here ek bid dat U jy Uself sal verheerlik in hierdie gemeente, in ons midde, in ons dorp, in ons omgewing. Mag ons sout van die aarde en lig vir die wêreld wees. En mag seëls by die kruis uitkom en mag u benou nie gemeente gebruik en ander gemeentes in ons dorp wat lief is vir u. Mag u ons gebruik in u diens tot u eer. En Here mag ons elke dag leef met die bewussyn dat u die lankmoedige God ook die alwetende God is. En mag ons versigtig lewe. Mag ons versigtig praat. En vergeef ons tog die dwaasheid van ons hart keere waar ons soms net praat en dink en doen en sê. Here ons is stok, dikwels ons is dikwels so dwaas. Vergeef ons. Reinig ons in die bloed van die lam. En deur u die gees vul ons en stel ons in staat om ons allerbeste vir u te gee. Ons allerhoogste